Bouwers boys, hulle ken hulle ligte. Okay. Hulle lights, down lights, flood lights, spot lights, castle lights. Okay. Nou boys, vandag praat ons oor down lights. Okay. Dit is daai mooi klein liggies wat in jou dak in is, maar dit word nie ingeboor of geteek. Dit is as jy hom lê. En hulle moet regheid wees. En weet jy wanneer is hy nie lek regheid nie? En weet jy wanneer is hy nie mooi goed? Want almal gebruik hierdie kak. Okay. Hierdie ding. Die love child van een postbus en een rasper. Okay. Hierdie kak is om. So hulle gooi dit in. So kom hy nou neer. En as die concrete dan skuif jy fokken. En dan zet jou een licht in die muur en die ander een oor jou TV. Okay. Het lyk kak. Kijk jy. Okay. Hier wil jy wees. Okay. Hier wil jy wees. Hierdie ding is een baie eenvoudige concept. Hierdie is jou plan. Okay. Slabbox. Slabbox. Hoes, hierdie dingetjie. Okay. Hierdie dingetjie. Al die sizes wat jy aan kan denk is daar. Jy gebruik jezelf ding. Jy hoef nie goed te pre-order of te laat pre-maak of enige kak. Hierdie ding. Jy sit hem op je hout. Boor jy hom vas. Nie met die tandarts boor nie, maar met een ander boor. Dan is hy daar, hier is hy. Hy lê, dan kan jy werk, draaikies kan beer. Jy kan hom toe maak, jy kan hom lekker. Hy het een houwerkie, het lekker oor hom vit. Hallo, hoe netjes is dit? Kinders kan oor het loop, het voel nie of hy Lego in jou poot steek of iets. Skaap ek hom wei, is veilig. Okay? Is veilig, as jy klaar is, haal hom af. Speel fris met die honde. Okay? Dan hierdie billetjie, kom dan net hier oor. Klik! Daar gaan ons. Jy kan jou gaaikies, jou drade, al die goedjies maak. Hy is reg op sy houtjie. Hy kry sy dakkie, moet opgaan. Hallo, boor. Concrete met klippe, fossiele en tanden, kan val, die ding skit. Gaan nergens. Hy is reg, en jou downlights lyk kruit. Wat wil jy sien van onderaf? Okay. Wil jy dit sien? Kijk hier so. Kijk hier. Wil jy vir dit kyk? Okay. Is vies slak. Jy wil dit sê. Okay. Durable, klein, op je hoedskaal, gemakkelijk. Boys, mens krijg twee types mensen in die wereld. Okay. Mensen wat hou van sukkel, okay, wat met jeans wil draf, nat hout viermaal, fietsrij, cheetahs wil support, okay, en die kak wil gebruik vir jou ligte, jou downlights. Of jy kry mense wat nie hou van sukkel. Okay. Slabbox. Moenie hierdie ou, wie is die ou? Hierdie ou